is lief vir Jesus en julle is julle ook lief vir Jesus. Ja. Ja. En ek is lief vir musiek en julle hou julle van musiek? Ja. So ons gaan vandag lekker saam sing. Ek gaan 'n paar liedjies met die gitaar sing en ek gaan 'n paar kinders uit die gehoor uitvra wat het bietjie geoefen het op 'n tyd van die ou liedjies van Radikids. En ek weet julle is so lief vir sing, maar julle is so lief eintlik om Jesus liedjies te sing. So kom ons sê net eers dankie ek aan hande. So oop hou jy sê, sê net agter my aan dankie Jesus. So lekker dag. So lekker dag. Ons sien baie uit. Ons sien baie uit. Om Jesus weer te loof en te prys. Om Jesus weer te loof. Ek het baie lief, Here. En ek wil graag leer. En wat U vir my wil sê. Amen. Amen. Nou ek begin gewoonlik om my pet op te sit. Ek het 'n lofprysingspet. Nou, as jy kyk na die woord prys, kan dit so baie goeders beteken. Wat beteken dit om iemand te prys? To praise someone, om iets te prys. Dit beteken dit nie, ek sit 'n prys op hom nie. Dit beteken, ek vertel hom hoe goed hy is. Wat is hierdie juffrou se naam? Karla. Juffrou Karla. So ek moet vir juffrou Karla sê, juffrou Karla, ek raai nie so baar van my vriend, jy weet ek is stupid tekies aan, dat ek al nie geprys, maar schillikig is hy die partner. Of ek sê, juffrou Karla, jy is een super juffrou. Ek kan so veel skuit en ek kan sien hoe mooi werk jy met die kinders. Het is so lekker om jou te doen. Hoe voel haar raak jy nou, ek jy beter? Ja, ja maar eerst die was die prys en dit was sommer slechts. En ek en jy gaan vandag vir God prys. Een van die woorde wat ons baie gebruik, wat ons gedink het Engels, maar is eintlik 'n Hebreëse woord, met julle geweet, julle kan Hebreëus praat. Nou, die Bybel is heel eers in Hebreëus, in Aramees en Grieks gekryk, en daai woord is Hallel of Halleluja. Het julle Halleluja die woord gebruik? Hallel beteken, ek kan spog met die Here my God, ek kan spog Hij is die grootste, hij is die sterkste, hij is die beste God. So ja is die verkorting van die woord Yahweh wat God se naam is. En Hallel beteken, ek kan spog met die Here my God. So is daar amper 20 name in die Bybel net vir die woord prys. So, sê gou saam met my, sit af en aan. Ek kan my hande klap. Ek kan my voete staan. Ek kan my arms swaai. Ek kan my arms swaai. In die rondte draai. In die rondte draai. Ek kan skreeu en dans. Ek kan skreeu en dans. Ek kan sing en skreeu. Ek kan sing en skreeu. Ek kan speel op my gitaar. Met my hele hart en my hele siel en my hele
Ou Testament sê God, julle moet die Here julle God lief hê met julle hele hart. Julle hele siel. En al julle krag. Kinders, ons gaan dit gou sê. Met my hele hart en met julle siel en met al my krag het ek die Here lief. Met my hele hart en my siel. Vir my, ek wag vir julle, met my hele hart en met my hele siel, en met al my krag het ek die Here lief. Met my hele hart en my hele siel, en met al my krag het ek die Here lief. Nie is te vinnig, juffrou sê dit nie, hulle trou die kinders nie, wys dat julle juffrou sê dit nie. Met my hele hart, hoe nou het hulle dit, en my hele siel, en met al my krag het ek die Here lief. Laat julle harte nog 'n keer. Met my hele hart, met my hele siel, en met al my krag het ek die Here lief. Met my hele hart, met my hele siel, en met al my krag. Kan jy dit vinniger doen? Kan jy dit nog sê? Met my hele hart, met my hele siel, en die liedjie sê, dit is verskriklik swaar om die Here te dien. Dis lekker om die Here te dien. Sê gou weer, dis lekker. Jesus is goed. En dis? Baie mooi, dit is goed, dit is reg en dis lekker. Dit is so lekker om die Here te dien. Mooi. Dit is so lekker om die Here te dien. Dis so lekker om die Here te dien. Dis so lekker om die Here te dien. Dis so swaar om die las te dra. Dis so swaar om die las te dra. Dis so swaar om die las te dra. Come on, Dirkie, come on, Dirkie, come on, come on.
Wow! Okay, I'm gonna get a stroke.
boys gee. Wat sê die tasjeel? Ons sal die Here dien. Thank you.
en hy soek iets kostbaar. Hy kom toe in 'n veld. En daar sien hy iets klaar. Daar is 'n groot skat. En hy was baie bly. Belangriker
as Jesus alleen nie. As Jesus alleen nie. Baie, baie dankie. Baie, baie dankie. Dat ek vandag kon leer. Dat ek u so lekker kan prys. Dat ek u so lekker kan prys. Dat u ook my hart verander. Dat u ook my hart verander. Wanneer ek u loof en prys. Wanneer ek u loof en prys. In Jesus se naam. In Jesus se naam. Amen.